Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die heelal. Ek glo in Jesus Christus, God se enigste, ons Redder en Verlosser. Hy is heilig, heilig, heilig is die Heer, almagtig en waardig, waardig, waardig is die Lam vir ewig. Hy wat vir ons is, hy omring ons in sy glorie. Ek glo, sy Gees leef in ons, en hy lei ons in die volle waarheid. Heilig is die Heer, Goeiemôre, dit is lekker nat hier by ons. Ek sien Wilma, julle sê ook dit is lekker koud daar by julle, maar dit is so lekker eintlik. Gisterand hier by Nuisnight, ons het 'n lekker donder weer gehad, sodat Lia in die middel van die nag by ons kom inklim het. So dit is sommer so lekker gewees. So ons het lekker warm gebroei gisterand in die bed, so ons het goed geslaap. Ek hoop julle het goed geslaap. Dit is lekker om julle almal te sien vanoggend. So môre vir Michelle en Niels en Wilma en Gerard, Elsabie, Koos, Veronica, Liana en die lys gaan aan, vriende. So lekker om saam met julle te kyk. Pietro wat ingeskakel is. Dit is so lekker om elke liewe een van julle te sien. So vroeg in die oggend saam te wees. Ek weet nie van julle nie, maar as die countdown so voor die tyd begin, hierdie spesifieke liedjie Heilig wat deur Oase gemeente gesing word, ek sing hom al so toe en dit is net so beautiful. Ek raak net so bewus oor hoe heilig dit is om God se naam oor 'n mens se lippe te kan bely. En vanoggend op so 'n manier doen ons dit, wanneer ons saam Bybel lees, wanneer ons saam in die woord is en saam met mekaar bid en saam met mekaar net in geloof vanoggend staan. En ons praat vanoggend oor die vryheid om lief te hê. En ek dink dit is een van die belangrikste voorregte of regte, kan mens dit sê. Kan mens dit so sê dat mens sê dit is 'n reg, dit is 'n reg, nee. Om te sê dat ons vryheid het. Ons het vryheid om te kies. Ons het vryheid om te sê wat ons wil. Ons het vryheid om ons gedagtes te deel. Ons het die vryheid om te kan doen wat ons wil. En ek dink dit is een van die belangrikste goed wat ons het. Maar ons sê ook, ons het die vryheid om te kies en die vryheid om te doen, maar daai vryheid is nie net los nie, dit is nie net los van iets, dit staan nie net, dit is gebou op iets, kom ek stel dit so, dit is gebou op iets, gebou op 'n perspektief, ons keuses wat ons maak is gebou op 'n perspektief, op iets wat ons verstaan, en op iets van 'n waarheid, en ons reageer dan so, en ons sê dit is ons vryheid om dit dan so te doen. Maar die woord is uitdruklik vanoggend, en dit sê vir ons in Johannes 8 vers 32, staan ons so, en julle sal begryp wat die waarheid beteken, en die waarheid sal julle vry maak. Dit sien ons sommer in Johannes 8 vers 32 vroeg in die begin, en ons sien dat hierdie waarheid is wat ons vry maak. Hierdie waarheid maak dat ons 'n perspektief het, en dat ons 'n keuse het. Maar net hierdie versie alleen kan baie keer heeltemal uit konteks gehaal word, en daarom is dit belangrik om vanoggend te sê, maar wat word rondom hierdie teks gebou? Wat is dit wat Jesus wil hê ek en jy moet verstaan wat die waarheid is?
wat is die waarheid en waarop bou ons vryheid? En dit is belangrik vir my, dat ons vanoggend dit sal besef, wat die waarheid is, en hoekom ons dan vry is. En ons lees in 1 Johannes 18, lees ons die volgende, daar staan, niemand het God nog ooit gesien nie, sy enigste seun wat self ook God en baie na aan die Vader is, het hom aan ons kom bekend maak. So ons sien, een van die waarhede wat aan ons geopenbaar word is, dat Jesus homself aan ons kom openbaar het, sodat ons weet wie God is. Hy het ons kom bekend maak met wie God is. Ons sien dan ook in 1 Johannes 1 vers 14 tot 17, sien ons die volgende, en die woord het mens geword, Jesus, en by ons kom woon. Ons het sy heerlikheid duidelik gesien, 'n heerlikheid soos die van die enigste seun van die Vader, vol liefdevolle goedheid en waarheid. Johannes getuig oor hom en roep uit, hy is die een wat ek bedoel het, toe ek gesê het, hy wat na my kom, het reeds voor my bestaan, omdat hy groter is as ek. Uit sy volheid het ons almal 'n oorvloed genade ontvang. En dan vers 17, die wet is deur middel van Moses gegee, die genade en waarheid het deur Jesus Christus gekom. So Jesus het homself kom openbaar, hy het vir ons kom wys wie God is, hy het vir ons kom wys wat die waarheid is, hy het vir ons kom wys wat genade is, en ons sien dit in die woord, ons lees dit in die woord oor en oor, wie God is, wat Jesus kom doen het. Ons het dit nou 'n hele 40 dae voor hierdie reeks gedoen, het ons gesê, maar wie is God? Knowing God, wie is God? Nou lees ons in Johannes 5 vers 39 ook, julle bestudeer die skrifte, omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe sal kry. Dis juist daardie skrifte wat oor my getuig. Julle wil nietemin na my toe kom, sodat julle die lewe kan ontvang nie. So ons sien, die skrifte getuig oor die waarheid. Ons lees die skrifte, en die skrifte kom sê vir ons, wie is God? Wie is Jesus? Dan sien ons ook weer in Johannes 8, vers 31 tot 32 en 36. Toe het Jesus vir die Jode, wat tot geloof in hom gekom het, gesê, as julle 'n noue verbintenis aan my boodskap leef, is julle my egte navolgers. Dan sal julle begryp wat die waarheid beteken, en die waarheid sal julle vrymaak. As die Seun julle dus bevry, sal julle regtig vry wees. Hoor julle daai? Dat as ons by Jesus ingeprop is, as ons by Jesus in verhouding staan, dan verstaan ons wat hierdie waarheid is. Dan weet ons wie die waarheid is. En hierdie waarheid sal ons vrymaak. En dan sien ons vers 36, dan staan ons, die Seun sal julle dus bevry. Dan sal julle regtig vry wees. So die wêreld sê vir ons aan die een kant, ons is vry om te kies, maar die woord sê vir ons, ons is vry as gevolg van Jesus. Ons is vry as gevolg van Jesus. Johannes 10 sê vir ons die volgende, ek weet dit is vanoggend baie teks, maar dit is 'n klomp waarhede wat rondom hierdie gebou is, en ons moet vanoggend vir mekaar sê, dis die waarheid wat maak dat ons vry is, dis die waarheid wat maak dat ons 'n keuse kan uitvoer, dis die waarheid wat maak dat ons 'n perspektief het. Johannes 10 vers 9 tot 11 sê, ek is die deur, as iemand deur my ingaan, sal hy beslis verlos word. Hy sal ingaan en uitgaan en groen weiding kry. En dan die bekende gedeelte, die dief kom vir niks anders nie, as om te steel, dood te maak en te vernietig. En ek het gekom sodat julle lewe kan hê. Ja, sodat hulle dit oorvloedig het. So, daai is powerful. Ek is die goeie herder. Die goeie herder offer sy lewe op vir die skape. Dis die waarhede wat om hierdie teks gebou is, dat die waarheid ons gaan vry maak. En teksgedeeltes soos hierdie, maak ons vry van 'n klomp dinge in ons lewe. En dan Johannes 14 vers 6, Jesus sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom by die Vader uit, behalwe deur my nie. Ek vind dit so duidelik, dat vanoggend die waarheid in Christus lê. Ons kan dit net by hom kry, en dit is net by hom, wat ons dan regtig egte waarheid kan beleef, waar ons vryheid kan beleef, is in hom. En dan kom Johannes 18 vers 37, die laaste gedeelte vir vanoggend. En dit is waar hulle dan vir Jesus ondervraag het. Hulle sê, is jy dan tog wel 'n koning, vra Pilatus. U sê dit, dat ek 'n koning is, antwoord Jesus. Hiervoor is ek gebore, en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom, met die doel om vir die waarheid getuienis af te lê. Sjoe, hoor daai, met die doel om die waarheid, die getuienis af te lê, te kan getuig dat die waarheid ek is.
Elkeen wat lief is vir die waarheid, luister na my stem. Dit is vanoggend my so powerful, om te kan beklemtoon, dat die enigste kwaliteit lewe, wat ek en jy kan hê, lê by Christus. Dus die enige kwaliteit lewe en volhoubare keuses wat ons kan maak, lê in Jesus. So wanneer ons regtig keuses op grond van hierdie maak, dan is ons vry. Wanneer ons keuses maak het gebaseer is op die waarheid, en op Jesus, dan eers is ons waarlik vry. En wanneer ons hierdie vryheid beleef in Jesus, dan beleef ons egte waarheid. Hoor julle dit? Wanneer ons besef wat die waarheid is, wat die kwaliteit van lewe is, dan beleef ons wat 'n volhoubare keuse en kwaliteit keuse in Jesus is. En wanneer ons hierdie vryheid beleef, dit is wanneer ons die egte waarheid beleef. En hierdie egte waarheid lê gegrond in die natuur van wie God die Vader is. En hierdie natuur, hierdie wie God die Vader is, kom wys vir ons wie sy seun is. Die woord van die waarheid. So om die seun te ken, sê hy vir ons, dat ons die krag van die waarheid sal beleef. Hoe sê mens dit? Die losmaakbare krag wat vryheid vir ons gee, wanneer ons Jesus Christus leer ken. En om God werklik waar te ken, is wanneer ons egte vryheid beleef. En ek los julle daarmee vanoggend, dat dit duidelik is vanoggend, is dat om God te leer ken, is om vryheid te beleef. Die wêreld sê vir ons, dat ons die reg het om te kies. Dit is vryheid. Maar vryheid sê vanoggend vir ons, dat vryheid is die vrug van om God te ken. En dit is my so mooi vanoggend. Ek wil julle los met hierdie laaste gedeelte in 1 Johannes 4 vers 17 tot 19. Hiertoe is God se liefde ten volle in ons verwesenlik, dat ons vrymoedigheid kan hê op die oordeelsdag. Ons leef immers op dieselfde wyse as Christus in hierdie wêreld, sonder vrees. Volmaakte liefde het nie plek vir vrees nie. Volmaakte liefde dryf die vrees uit, omdat vrees nog met straf behep is. En wie aanhou vrees, het ook nie die volmaakte liefde bemeester nie. Laat ons mekaar lief hê, omdat hy ons eerste lief gehad het. Mag jy vanoggend vryheid beleef in God. Mag jy vanoggend weet wie God is, en dat daar waarheid in hom lê. En dat op grond van dit, dat ek en jy vryheid het, om te kan lewe. Mag jy geseënd wees vandag. Mag jy geïnspireerd voel vanoggend. Mag jy voel, dat jy ekstra energie het vanoggend, om keuses te maak, gegrond op die waarheid, van wie God die Vader is. Hoop jy het 'n lekker dag. Ons is besig om reg te maak vir ons #ImagineLoveLocal. Hierdie Saterdag, daar is 'n massive ding wat gebeur Saterdag. As jou tiener nog nie weet daarvan of nog nie kom nie, maak seker dat hy of sy dit nie mis nie. Laat weet my vandag nog of hulle gaan kom of nie. Dit gaan ongelooflik wees. Hoop jy het 'n lekker dag. Ons sien vir julle weer môreoggend. Geseënd vir julle.